Kate Rok, ek is so so bevoorreg om jou weer hier om die tafel te kan hê en jy het nou jou eerste album, met ander woorde ons in mooi Afrikaans jou debuutalbum vrygestel met die naam van Verken. Dit moes baie tyd en moeite gekos het. Ja, ag baie dankie. Dis baie lekker om by julle te kuier en dankie aan die luisteraars ook en vir jou. Dit is Verken was 'n ongelooflike verpad. Soos wat jy weet en soos wat ons in die vorige onderhoud al gesê het, 18 jaar kom dit nou al en hierdie is 'n samevlaansing. Ek het gaan kyk na al hierdie jare se liedjies, wat wil ek by mekaar sit en uiteindelik toe by Verken uitgekom wat soveel, daar's soveel betekenis binne in die woord Verken, jy weet. Daar is nie 'n lied Verken nie, daar is nie 'n titelsnit van 'n lied Verken nie, so dit is omvattend van al die liedjies en Verken is dan om Kate Rok se lirieke en ideologie vir ons as Afrikaners om dit te verken en dit is iets uniek. Jy weet my klank in Afrikaanse musiek is heeltemal iets anders as wat daar buite is. So ek nooi mense om dit te verken, die klank daarvan, die lirieke en die boodskap, die positiewe boodskap wat ek daar buite wil sit. Ons het nou al 'n paar keer met jou gesels oor jou musiek wat anders is, maar ek hou van wat jou promotors vir my gestuur het en gesê het, hulle noem dit 'n teatrale Afrikana en jou enkelsnit Reenboogdans is 'n toonbeeld van dit. Ja, dankie. Een van my beste vriendinne wat saam met my groot geword het, hulle is tans in Somalië, het juist dit, sy bel my en sy sê, Reenboogdans is jy, dit is jy nog altyd, dit is jou klank, dit is alles, so dit is vir my lekker dat jy ook dit hoor, en ja, dit vat dit saam, dit vat die genre van teatrale Afrikana by mekaar, want dit is vir my, een bietjie van jy weet, in die koor, as ek sê dans in Sesotho, dan hoor mens daai Sesotho beat, en daai, so ja, daar is bietjie nostalgie, en is een goeie samevlaansing, ek dink Reenboogdans is een baie goeie opsomming van die klank. Ek stem saam met jou. Dit is een drama, in note, ja. Dit is letterlik, het vat jou op hierdie verbeeldingstog van die realiteit. Dankie, ek het sommer hoendervleis, dit is so lekker as iemand dit so beleef en ja, dit is regtig wat dit is. Jy weet, want in Suid-Afrika, ons het soveel, daar is soveel probleme en soveel negativiteit en dinge wat nie reg gaan nie. Maar op die uiteinde van die dag is ons leiers en ons moet voortrek en ons moet hande vat, maar ons moet hande vat oor kultuurgrense heen. Jy weet, ons moet saam met mekaar, dis ook om ek sê, wat is jou naam? Wat is jou droom, die droom wat oor jou uitgespreek is? En jy weet, of het een Sotho naam, of een Zulu naam, of een Xhosa naam is, is dit so belangrik, want dit is juist wanneer ons mekaar sy name en drome en kulture en agtergrond gaan ken, wanneer ons regtig kan hande vat en vorentoe kan gaan en 'n verskil kan maak in ons land weer op 'n beter plek kan kry. Ek dink ons moet ophou om op die verlede se rug te ry en kom ons maak, soos wat jy doen, 'n splinter nuwe toekoms. Maak nie saak van die verlede nie. Kom ons vat nou hande en ons maak 'n verskil om oor 10 of 20 of 30 jaar by 'n ander plek uit te kom, want ek wil nie in 'n ander land bly nie en ek sal soeg en sweet. Dis amper 'n moderne oorlogstyd vir my. Jy weet, ons jong mense het nie grens toe gegaan nie, maar die oorlog is elke dag deel van ons. Ons word verarm en dinge is moeilik om ons, maar ons moet in 'n oorlog veg en hierdie oorlog vir my gaan oor lig en lag en liefde en om voor te trek en gemeenskappe by mekaar te bring en dit maak my eintlik opgewonde. Kyk, as ons nou gaan kyk hoe jy lyk en ons luisteraars, ek moedig hulle asseblief aan om dit te doen, op watter sosiale media platforms kan ons na jou skepings gaan kyk? Ja, so baie dankie, die luisteraars kan gaan kyk, ek het 'n YouTube-kanaal, ek is op Facebook, Instagram is katerok.rsa, en dis nou die rok wat jy dra, jy weet, R-O-K, soos wat die rok wat 'n vrou dra, en dan op Facebook is ek daar, en ek het 'n YouTube-kanaal wat my video's ensovoorts is, Reenboogdans se video is baie, baie eg, en dit is in 'n township geskiet, en ek is mal daaroor, ek dink dit is so 'n belangrike story wat met dit ook uitgaan, maar ja, ek nooi luisteraars uit, Kate Rok is uniek en anders en daar's definitief 'n visie en 'n ideologie en gaan kyk daarna en verken sommer net iets nuuts wat jy nog nie noodwendig gehoor het nie. As ons nou jou musiek wil gaan luister of gaan aflaai, op watter platforms is dit? My musiek is beskikbaar op iTunes, Spotify, Deezer, al die digitale platforms. Jy druk sit in Kate Rok
en Verken en 'n paar enkelsnitte van die verlede is ook daar. So mense kan dit gaan aflaai. Dit is nou op die stadium nog net digitaal beskikbaar. Ek hoop om in die toekoms 'n bietjie 'n paar plate en so uit te bring vir die nostalgie daarvan en mense in die platteland vra maar nog vir 'n CD, maar vir nou is dit alles net digitaal. Elke liewe luister en elke liewe ondersteuning, dit ondersteun kunstenaars en op die uiteinde van die dag ondersteun dit ook 'n visie en 'n kultuur en 'n taal. So baie dankie daarvoor. Gaan jy Verken op toer neem? Ja, ek wil baie graag, ek is mos ook onderwyseres, so oor naweke wil ek graag by mense begin kuier en die land deurreis. Ek het nog altyd hierdie droom om die kerke in ons land, die NG kerke af te neem en 'n foto, jy weet soos 'n koffietafelboek te maak. So ek het gedink om dan met Verken dan ook by kerke en klein dorpies uit te kom en sommer net my musiek daar buite te sit. So ek gaan definitief te doen en mense kan uitkyk en my nooi. Ek is mal daaroor om op sommer net om 'n kampvuur op te tree en te sing en ek lekker groot vertonings wat nou opkom, maar meestal is dit maar oor naweke en dit is vir my baie lekker om dit alles so saam te doen. Wie se kakie en swakie en ek wil dans in my taal. Lebit so lakakie en swakie en ek wil dans in my taal. Ja, ek wil dans en ek wil dans en ek